Trixie se spene, ja, gaan nie in die hitte. Ja, ons soek suurroom. Kyk, so gesê, so gedaan. Ek het mos nou gesê ek gaan vir julle hierdie resepie gee van daai lekker chippietjies. Nou, ek het informeel aangetrek aan die kant en formeel aan die kant. Want hierdie etetjie, hy is so mengelmoes kardoes tot as jy die president wil nooi. Ons begin hier eers met die regte apparatuur, lig op die onderwerp. Nou hierdie is die Doritos chippies, né? Kyk hoe lekker sit ons hulle in. Dan sit jy die flitsie daarin dat die mense kyk dat hulle nie hulle self te ver te buite gaan nie. Baie belangrik, hierdie ete kan geëkstrapoleer word afhangende van hoeveel mense jy het. Dan het jy nou 'n maalvleisie. Myne het nou 'n bietjie gemmer en knoffel en uie in en 'n tamatie smoortjie. Is nie baie netjies nie, maar weet jy, alles hoef nie netjies en so te wees nie. Hoe lyk dit vir julle? Dit lyk mooi gebalanseer. As jou maalvleis min is, vat jy hierdie mannetjie. Cowboy postosies, gooi jy dit daarby. Jy weet daai mense wat stop wat nie gesê het hulle kom kuier nie. Sit jy hierdie ouetjie daarby. Goed, nou gebruik ons die volgende ouetjie. Lekker kasies wat gerasper is. Hoekom? Want die maalvleis is warm, dan begin daai kasies sommer op hulle eie daar te smelt. Volgende vat ons tomatietjies. Kyk, hulle is klein en pikant gesny. Klein en pikant soos ek toe ek 3 maande oud was. Sit ons dit daar bo op. En wat natuurlik nou lekker is, as iemand, 'n kind of 'n mens of 'n wens nie van iets hou nie, dan hoef hulle dit mos nou nie op te skep. Hier kom die groot gedeelte nou. Tadaa! Kyk, ek het sommer vir hom 'n koekvurk opskepper gebring. Kyk, is mos nou avokado tyd. Kyk, en avokado is mos nou vir die vegans, is vir die mense wat keto doen. Mens sit vir hom so spitsbertjie, jy weet. En dan om hierdie verslankende suurroom, hy skep ek sommer met die roomyskepper, want hy moet jy nou nie dat hy agterbly en voel hy word afgeskeep nie. Hierdie is nou die resepie volledig, maar nou het ek al 'n paar skakerings bygesit. Jy kry mos nou mense, hulle eet baie graag gherkins. Dit beteken nie hulle suurknolle nie. Gherkins is maar net die suurknolle in die yskas. Dan tappie tap tap. Ek gaan dit nou weer eens in twee halftes doen, my gunsteling. En ter wille van die rooi tyd van Kerstyd. Kersietjies, kyk nou daar. Julle spogsog se alie, sê ek vir jou. Kyk al. Vinnig, buite gaan as jy nou kyk al hierdie ou goedjies. Dis goeders wat jy in die huis het. Dis goed wat jy maklik bymekaar kan maak. So daai Kersete pak jy nou uit. Dit is 'n Morawiese tafel, want is al hierdie ingredients. Maar as Jannie nou mamma ek eet, dan sê jy vir hom, luister Phyllis, jy hoef dit nie te eet nie, skep net wat jy eet. En voilà, wat party van die kindertjies doen, wat ek ook verlief is, is jy eet dan sommer met jou chippie of jy eet met 'n mes en vork as jy maniere het. Goed, maar ek moet nou afsit, ek moet nou verder eet. Hoor, 'n groet van Matie.